Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkingsuit Sherwood gemeenteuit op hierdie donderdagoggend die 20ste Mei. Ons is besig om baie goed te vorder oor ons reeks in Hebreërs. Ons is nou al by Hebreërs 10. Ons lees daar vanaf vers 1. Die wet van Moses is slegs 'n skadebeeld van die weldade wat sou kom. Nie 'n werklike beeld daarvan. Voortdurend jaar na jaar word dieselfde offers gebring. En tog kan die wet die wat die offers bring, nooit volkome van sonde vrymaak nie. As die wat offers bring, eens en vir altyd gereinig en nie meer bewus was nie, sou hulle immers opgehou het om offers te bring. Maar nou herinner die offers juis jaar na jaar aan die sondes. Omdat die bloed van bulle en bokke onmoontlik die sondes kan wegneem. Daarom sê Christus met sy koms in die wêreld: dit is nie diereoffers en graanoffers wat u wou hê nie, maar die liggaam wat u my gegee het. Brandoffers en sondeoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê: kyk, ek het gekom, o God, om u wil te doen. In die boekrol is dit van my geskryf. Eers sê hy, diereoffers en graanoffers, brandoffers en sondeoffers wou u nie hê nie, en het u nie behaag nie, hoewel hierdie offers deur die wet voorgeskryf word. Daarna sê hy, kyk, ek het gekom om u wil te doen. Hy skaf dus die eerste offers af, om 'n ander offer in die plek daarvan te stel. Omdat God dit wou, is ons vir hom afgesonder, deurdat Jesus Christus sy liggaam as offer gebring het, eens en vir altyd. Vriende, ons lees tot so ver, hier by vers 10, omdat God dit so wou, is ons vir hom afgesonder. So deurdat die Here Jesus hierdie offer gebring het, is ek en jy nou afgesonder vir God. Kyk gou hoe vertaal die 2020 vertaling dit. Volgens sy wil is ons heilig gemaak deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, eens en vir altyd. Vriende, ons is heilig gemaak. Hoor dit net weer, ons is heilig gemaak. Ek en jy, ons wat hierdie feilbare mense is, wat hoeveel foute het, wat hoeveel sonde het, ek en jy is heilig gemaak. Christus het dit gedoen. Nou sit ons as heiliges voor God. Ons staan as heiliges voor hom. Daarom praat ons van die gemeenskap van die heiliges. Partykeer moeilik om te dink dat ons van ons praat as ons dit sê. Maar ons is nie heilig oor enige iets wat ek en jy gedoen het. Dit moet ons baie goed verstaan, broer en suster. Ons is nie heilig oor enige iets wat ons gedoen het nie. Ons is heilig omdat Jesus deur sy offer ons heilig gemaak het, eens en vir al. Ja, en een van die maniere om heilig te verduidelik, is dat dit iets is wat afgesonder is vir spesiale gebruik. Dit is iets wat spesiaal aan God gewy is. Ek en jy is spesiaal aan God gewy. Spesiaal afgesonder. Kosbaar. Iets werd. Mag jy vandag dit beleef. En nou, Jesus het ons heilig gemaak. Ons hoef nou maar net te gaan wees wat hy ons klaar gemaak het. Amen. Kom ons bid ook hierdie mooi gebed saam. Ek is so bly, goeie Here, dat u my aanvaar het as u kind. Soms is my blydskap so groot dat ek nie weet wat om daarmee te maak nie. Ek swem in u genade soos 'n walvis in die see.
Ons het 'n gesegde: die oseaan kan nooit opdroog nie. Maar al sou die see ook verdwyn, u genade is standhoudend. Dit sal nooit opdroog nie. Goeie God, u genade is ons vreugde. Halleluja. Amen. Vriende, ons het 'n paar gemeentelede wat vandag verjaar. So ons wil vir hulle almal sê baie geluk. Tannie Connie Engelbreg, Ignas Voorlie, Kelly Matiesen, dan Dani Smuts, Ronel van Huisteen en Kobus Wiam. Baie geluk julle. Ons bid dat die Here vir julle regtig 'n baie spesiale dag sal gee. Nou onthou maar, ons is besig met ons Pinkster, jy is baie welkom, baie mooi geleentheid wat ons oggend 10:00 in die kerk het, en dan die aande gedienste om 7:00. Die hoeveelheid mense wat dit op die Zoom bywoon, groei ongelooflik, dit is kosbaar, en jy is welkom. Ons verstaan as mense nie gemaklik is om in die aand uit te kom, of nog in die groep te wees nie. Ons doen alles wat ons kan om dit veilig te maak, en daar is baie lekker sop by die kerk waar as jy kom, maar as jy op die Zoom wil inskakel, jy is baie welkom, maak seker jy kry die e-pos. As jy dit nie kry nie, stuur my net vir my e-pos en vra dat ek die naam by die lys byvoeg. En mooi dag vir elkeen van jy. Tot ziens.